Een van daai dae waar dit net voel asof soos die hele wêreld is uit om jou te kry. Okay, so nou het ek weet dat maybe 70% van hoe ek voel is PMS. So ek neem dit in ag. Maar vanoggend, okay, eerstens was dit baie sports vanoggend hier by die huis uit, want my kind het drie baadjies wat ons vir haar al gekoop het en 'n trui en haar boetie se tweede baadjie verloor. Okay. So en hulle kom dit mos net agter wanneer hulle nou moet skool toe gaan. Nie Vrydag nie. Nie wanneer hulle by die skool loop nie, nee. Wanneer hulle moet skool toe gaan in die oggend. So ons is al fightend hier uit vanoggend. En ek kom by die huis en ek gly in die gang en ek val my heup maantoe. So ek val so hard met my knie op die teëls dat dit klink asof daar 'n teel kraak. Soos dit het so hard geklap. Ek was soos, het ek nou my knie geskuif, soos maantoe geskiet? What happened? Okay. So toe sit ek vir so 5 minute in 'n akrobaat split daar in my gang, want ek is te bang om op te staan. Nou pyn my skouer. Hy is so styf en seer, want somehow het ek hom seer gemaak. My knie is in sy my heup. Ek voel soos 'n tannie van 80. En om alles te kom met tannie Dinkie vandag. Freaking Pipi is stinkgogga op my. Net random uit die bloute kom hy daar oor my skoot geloop en toe ek hom nou afvryf, toe pie die bloody ding op my. Nou ruik ek soos 'n stinkgogga en dit somehow attract seker toe nou maar die sprinkaan, want net so groot sprinkaan. So groot sprinkaan spring toe op my toe ek nou wil ry. Okay, en dis nou nie, it's not major things, maar nou, ek weet nie of julle hierdie kol kan sien op my skerm nie, net hierso. Soos, dis nie op my nie, ek het nie 'n blou kol nie. Dis nou 'n kol op my skerm en ek is onseker of dit op my video's wys of is dit nou net my skerm wat so maak, want ek sien hom nie altyd nie, soos net as ek video's maak. So nou as ek, maybe is dit my kamera. Okay, so dis nie die einde van die wêreld nie, maar ek voel ek PMS heavy vandag. So ek het nie 'n oulike tannie Tinkie video om vir julle te wys nie, maar tot my voel lyk verskrikend deur die weer. Okay, lekker Woensdag, bye.